Vir 'n groot deel van my kinderlewe was ek bang vir Maroon City Golfs. Dit het begin toe ek vir die eerste keer besluit het om te gaan draf. Ek trek my groen vrokkie met 'n prentjie van Garfield voorop aan. Mens moet 'n vrokkie aantrek as jy ernstig is oor oefen. Voor die spieël verbeel ek my hoe groot my spiere gaan wees as ek terugkom van my eerste draf af. Ek draf van ons voordeur, deur die strate tot op die rand van ons buurt. Op daai ouderdom is dit min of meer dieselfde as die rand van die hele wêreld. Dis die verste wat enigiemand nog ooit gedraf het. So ek draai daar om en daar sien ek 'n Maroon City Golf. Die vrou agter die stuurwiel moes gedink het ek's verlore of moeg. Sy wys my ek kan maar inklim. Ek onthou onmiddellik die waarskuwing wat hulle vir ons by die skool geleer het. Moet nooit saam met 'n vreemdeling in 'n kar klim nie. Ek hardloop volspoed huis toe, al is dit op trane. Vir jare daarna het ek altyd Maroon City Golfs vermy. Ek was oortuig dat alle Maroon City Golfs in ons dorp eintlik rondry op soek na my. Dit was ook die laaste keer dat ek my Garfield vrokkie gedra het. Ek was bang die mense in Maroon City Golfs herken my. So maklik soos wat ek kon glo daar's 'n Maroon City Golf syndikaat agter my aan, so maklik kon ek ook in die goeie dinge glo. Soms is dit goed, maar nie altyd nie. Een keer laai ek 'n vreemdeling in die verkeer op. Hy is okay daarmee om by vreemdelinge in die kar te klim. Die eerste ding wat hy sê, hy is sopas vrygelaat uit die tronk. Ek kan nie help om te wonder wat hy daar gemaak het nie. Dalk is dit maar net sy manier om te keer dat mense wat hom oplaai, hom iets aandoen. Maar nogtans, dit is 'n eienaardige manier om jouself voor te stel. Ek dink die raad is eintlik, moenie by vreemdelinge in die kar klim nie en ook, moet liewer nie dat vreemdelinge by jou in die kar klim nie. Ek het 'n ander keer op Kerkplein in Pretoria al die geld in my beursie vir iemand gegee omdat hulle vir my gesê het 'n masjien het hulle kaart ingesluk. Dinge vat soms 'n ruk om by my in te sink. Ek wil wel nog iets van daai naïwiteit behou. Deesdae twyfel ek oor wie ek kan groet in die dorp. Met maskers is almal moeilik om uit te ken. Ek sê vra eers hulle name sodat hulle nie dink ek's een van die Maroon City Golf mense wat hulle dalk agtervolg nie. Toe ek klein was, het ek gehou van maskers. My ma stuur vir my 'n foto van my met 'n masker en 'n haarnet. Ek's trots want ek's 'n chirurg en ander dae 'n herpetoloog. Ek het een slangvel en die geraamte van 'n platgeryde padda om daarvoor te wys. Ek teken die buitelyne van huise op karton en knip dan stede uit. Ek bou 'n hele buurt in 'n middag met net gom en verbeelding. Ek verf my eerste meesterstuk op lap en verkoop dit vir baie, seker R50 aan my ouma. Ek's 'n rocket scientist. Jy kan die lansering in ons oprit kom kyk. Bring net vir my 'n filmhouertjie met bietjie koeksoda en asyn. Toe ek 'n kind was, het ek gedink soos 'n kind, geglo soos 'n kind en gespeel soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek dankbaar vir die kere wat ek dit nog reg kry om te droom soos 'n kind.